Okay, reël nommer 4. Ons vorder. Onthou daai prentjie met die vinger? Ek praat nou net met jou en met my. Vergewe nou al. Ek weet nie waar jy is nie, maar hoorie, vergewe nou al. Sê maar, waarvan praat jy, Johanna? Daar's niks. Vergewe. Vertrou my. Vergewe net. Veral vir die vrouens. Vrouens, ek praat nou spesifiek met julle. Vergewe sommer nou. Sê maar, daar's niks wat nee, daar gaan wees, moenie worry nie. Vergewe sommer. Ek weet dalk is jy nie eens getroud nie. Vergewe sommer nou al, okay? Hy's nog nie eens op die horison, maar vergewe so lank al, okay? So Efesiërs 4 vers 32 sê: "Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar." Nou, goedgesind en hartlik is maak dit nice. Maak dit nice vir jou maatjie. Maar hy gaan verder. Hy sê: "En vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het." Nou as ek daai verse vat en ek vra vir myself, hoe het God vergewe? Hoe lyk God se vergifnis? Dan wys ons na die kruis toe. O, my kruis is nou daar agter. Hierdie is darem mooi, hè? Dink julle hier is mooi nie? Dis baie mooi. Charles, Tessa, dis pragtig. Geef vir hulle 'n lekker hande klap. Hulle het daai voorste storie ook gedoen. Dis briljant gedoen. Dankie julle. Dankie. So wanneer dit kom by vergifnis, moet ek vra, hoe het God my vergewe? Hoe sê ek, vergeet nou van jou maatjie vir 'n oomblik. Vergeet van al die foute wat jou maatjie gemaak het en hoor net wat ek nou vir jou sê. Hoe het God jou vergewe? Wel, die dag toe jy die Here Jesus aanneem, het hy jou vergewe totaal en al, volkome en vooruit. Dit beteken, kom ek gee dit net vinnig 'n illustrasie. As jy nou so opmors en jy doen sonde en jy stap hier uit en 'n bus ry jou dood, gaan jy nie hel toe omdat jy nog nie daai sonde bely het nie. Hoekom? Want in Christus is die genade groter as dit. Jy's reeds vergewe. God gaan nie sê, "Oepsie, hierdie sonde is nog nie vergewe nie." So die Katolieke glo dit, so jy moet daarom 'n bietjie na die purgatory toe. Jy moet 'n bietjie hel toe gaan. Net so 'n vaar hel. Maar Skrif leer nie dit nie. So wat het God gedoen? Hy het ons vooruit vergewe. Vergewe jou maatjie vooruit. Ek moet maak Paulus dring aan. Ons moet vergewe soos God ons in Christus vergewe het. Hoe het dit gelyk? Dis vooruit. Jesus verwag dit.